Welkom, studente. In hierdie sessie sal ons die verband tussen kwitansies, daaglikse bankdienste en die audit van prokureursrekeninge ondersoek. Om hierdie onderwerp te verstaan, moet ons eers onderskei tussen twee sleutelkonsepte in die Suid-Afrikaanse regspraktyk, fooie en uitgawes. In die Suid-Afrikaanse reg is die terme fooie en uitgawes onderskeibaar en verwys dit na verskillende tipes finansiële koste wat regspraktisyns aan hul kliënte kan aangaan of hef. Dit is van kardinale belang vir beide regspraktisyns en kliënte om die verskil tussen hierdie twee te verstaan, aangesien dit deursigtigheid in fakturering en nakoming van professionele standaarde verseker. Fooie verteenwoordig die koste vir regsdienste wat deur 'n praktisyn gelewer word. Dit kan bereken word op 'n uurlikse tarief, 'n vaste fooi of 'n gebeurlikheidsfooi. Hierdie koste vergoed die praktisyn vir hul tyd, kundigheid en professionele werk. Byvoorbeeld, as 'n prokureur 1500 per uur vra vir die opstel van 'n kontrak, hang die totale fooi af van die tyd wat spandeer word. Alternatiefelik kan 'n vaste fooi van R2000 gehef word vir die voorbereiding van 'n testament, ongeag die tyd. In teenstelling hiermee is uitgawes wat namens die kliënt aangegaan word. Dit dek nie regswerk self nie, maar eerder die bedryfskoste wat verband hou met 'n saak of transaksie. Voorbeelde sluit in hofgelde van R500 of betalings aan deskundige getuies, soos mediese professionele persone of eiendomswaardeerders. Hierdie uitgawes word deur die kliënt vergoed en vorm deel van die faktuurstruktuur. Kortliks verteenwoordig fooie die koste van professionele regsdienste, terwyl uitgawes die bykomende uitgawes weerspieël wat namens kliënte aangegaan word. Beide moet noukeurig gedokumenteer word deur middel van kwitansies, veilig verwerk word via daaglikse bankdienste en onafhanklik geverifieer word deur 'n audit van prokureursrekeninge. Begrip van hierdie onderskeidings versterk nie net jou akademiese kennis nie, maar ook jou gereedheid vir etiese en professionele praktyk.